Gaan nou net begin daarmee. Die game se naam is Don't Play This. Moenie hierdie speel nie, anders gaan ouma jou vang en haar in haar basement ingooi. En jy kry van haar koekies net vir breakfast, middagete en aandete. So, julle, ek het mal trailers gesien oor hierdie game. Ek het mal trailers gesien oor hierdie game. Dit is mal. Dit is mal. Waar is die brille? Moenie worry nie. Moenie worry nie. Brille is hier, brille is ready, brille is sharp. Message. O, oh, okay. Topic. Dad say wow from Max. Bro, I was surfing the darkest net yesterday and I came across some creepy videos. Scary video. Oh na, moenie daai video kyk nie. Ek vra jou mooi. O, wag, ons het hom gedownload. Dis in documents. Oh, wat 'n video moet ons oopmaak? Ek neem aan ons begin. Liesel met die 100 cheers. Dankie, Liesel. Ons begin seker by video nommer 1. Ek dink is die beste video om by te begin. Wat sê julle, by nommer 1, nê? Nee? Ja, nommer 1 is seker maar die beste. Nommer 1 is seker maar die beste. Okay. Ja. Ek klap PTSD. O nee, o nee. Okay, kom ons begin by nommer 1. Oh, nou, wat is die? Oh nee. Oh no. Okay. Wat is die? Hallo? Hallo? O nee, okay, ons is op 'n boot, lyk dit my, saam met oom Gerry. O nee. Bra, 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 ek's bang hier waar ek sit. Beesblaas met die 100 bits, dankie. Hallo? Hallo, Jerry. Wat is jou naam? O, wag, Jerry. Jerry, ek het jou gesê moenie boek lees terwyl ons eet nie. Nou slaap julle almal. En kyk nou hier vir uncle. O, wag, waar is ons chommy? Oh na. Oh na. Oh na. Rest in peace, chommy. Daar's niks meer oor van hom nie. Ek wil net gou kyk of kan ek die brightness 'n klein bietjie opstel hier vir julle. Sensitivity, display resolution, graphics high, alles is high, alles is high. Okay, ek dink dit is sharp. Kom ons sit die sensitivity 'n klein bietjie hoër. Die is borderless. Okay. Eerstens, ek wil sê hierdie oom het 'n mooi haircut. Hierdie oom het 'n mooi haircut. Oupa. Wag, is hy 'n vampire? O, wag, nee, moenie my bloed suig nie, asseblief. Hallo? Okay, nee, wat, ons is fyn. Julle, ek moet sê hierdie is 'n cozy submarine. Hierdie is 'n cozy submarine. Ek like dit hier. Ek like dit hier. Dit is rustig, dis lekker. Ons het nie probleme hier nie. Dit is goed. Dit is goed. Dit is goed. Dan sal dit wys. O nee, okay. Eerstens, ek wil net weet wat op die boot gebeur het. Hulle sit ons hier saam met oupa en ou Jerry, oom Chom Jerry en oupa en ons arme bra wat nie meer 'n kop het nie. Ek wil net weet wat op die boot gebeur het. O nee, kom gaan die lig aan en af. Hallo, Checker 6061 to deliver. O nee. O, wat gaan nou aan met die musiek? Wat gaan nou aan met die musiek? Ek neem aan ek moet nie daar binne gegaan het nie, nê. Hulle het vir ons 'n briefie gegee. Hulle het vir ons 'n briefie gegee. Hallo, my chom. The key is under the book on the table. Nee, Jerry, hoekom het jy die sleutel, bra? Natuurlik het Jerry nou die sleutel. Nou moet ons vir Jerry loop kwaad maak. O, wag. Daai het my so laat skrik. Daai het my te laat skrik. Ek weet nie hoekom daai my so erg laat skrik nie. Ou, nee, daai moes nie my so erg laat skrik het nie. Jo, bro. Okay, julle, dit is 'n eenvoudige ding wat ons moet doen. Dis 'n eenvoudige ding wat ons moet doen. Ons moet net die boek by Jerry gaan haal. Dis al wat ons moet doen. As ons die boek by Jerry gekry het, is ons sharp. Jerry, my chommy. Kan ek gou daai sleutel kry hier by jou, hè? Nee, net so vinnig, hè. Nou, okay. Ek waardeer die donation. O, julle moet net mooi sit hierso. Moet ons nie steur nie, moet ons nie pla nie, asseblief. Ek is nie koek nie, ek is nog rou. Ek is nog rou ten minste. Jy Beesblaas. Beesblaas met die subscription. Dankie, Bees. Ek waardeer. Hoekom lui 'n foon? Ek het my Telkom subscription gecancel. Hallo? Hallo? Is enigiemand daar so? Ek dink die lyn is dood. En nou? Wat gaan nou aan? O, wag, nee, is ek supposed om weg te kruip of wat? Daai kas het so pas oopgemaak. Nee! Oupa? Is dit jy daar binne? Speel jy weer wegkruipertjie nadat ek gesê het jy mag dit nie speel nie? Never mind, daar's 'n briefie. If anyone reads this, there's a radio in the cabin that can be used to contact the other crew. If you tune it in, it will work. Was daai ding nie nou net toege? Ek sweer daai deur was nou net toe gewees. Julle kan my nie iets anders te sê nie. Daai deur was nou net toe gewees. Hallo julle almal, welkom in, welkom in. Hoe gaan dit? Daai deur was nou net toe gewees. Ek weet dit vir 'n feit. Ek weet dit vir 'n feit, daai deur was toe. OK. Ons het dit. Ons het dit. Ons gaan nie worry nie. In the other cabin. OK, Jerry is nog daar, so ons gaan nie nou nie worry oor Jerry nie. Jerry lyk nog rustig. As Jerry rustig is, is ek rustig. Solank Jerry opstaan, hardloop ek. Waar's oupa? Ek's weg. Waar is daai man? Waar is daai man? Daai man is nie meer daar nie. Waar's oupa? Nee, wag, waar's oupa? Waar's oupa? Jerry is nog hier, maar oupa het die pad gevat. Jerry is nog hier, maar oupa het die pad gevat. O nee, wag. Jerry, Jerry, vertel my, waar's oupa? Jy mag maar vir my sê. Jy mag vir my sê, hy sal. O, wag, Jerry, waar? O, ek sien nou eers van wat se toestand is jy. Julle, ek het nie geweet Jerry is in sulke toestand nie. Ek het regtig nie geweet Jerry is in sulke toestand nie. O nee. Kom ons vergeet maar van nou arme Jerry. Hoor, o wag, hier is die radio. Wat se timing was dit? Ek dink dat dit deur die radio gespeel. Ek dink dit het deur die radio gespeel. Beesblaas met die ultimate timing. Beesblaas met die ultimate timing. Oh my soul. Jo nee, daai's rof. Daai's rof, daai's rof. O, wag. Oh, wag, is 'n minigame. Dis 'n minigame. Lock in, lock in. Ons het dit, ons het dit. Ons is die beste in hierdie goed. Ons het al geleer. Ons het al geleer, ons is die beste met hierdie goed. Oh, wag, nee, het raak kleiner. Woe! Nee, wat, hulle kan my nie vang nie. Hulle kan my nie vang nie. Daar's iets agter ons. Daar's iets agter ons. Kyk hoe klein is daai ding. Oh, ek het dit. Nee, ons het dit hoor. Ons is darm maar goed. Ons is darm maar goed. Oupa? Is dit jy daar binne? Het lyk my nie die manne op die radio wil gesels nie. Jerry, ek's nou weer terug. Hi, oupa! Oupa, hoe gaan dit? Ek hoop dit gaan goed. Ek sien jy het rustig daar geslaap met jou koppie koffie daar by Jerry. Ek sien hy's duidelik wakker. Oupa, hoekom is jou oë so geel, my tjom? Ek het gesê gaan rustig op die brandewyn. Ooh, nee, julle, hy lyk nie baie vriendelik nie, hoor. Ek gaan nie vir julle lieg nie. Oupa, my chom, ek is seker of van ons kan iets uitwerk. Hallo? Oupa? Nou, hy's gone. Hy's net weg. Hy was hier, toe gaan hy. Hy was hier, toe gaan hy. Nee, bro. Het julle gesien hoe lyk hy, man? Ooh, nou is hy iewers op hierdie boot. I can get out of here, but first I need to find a life jacket. Man, vergeet die life jacket. Ek het 'n beter kans. Ek het 'n beter kans saam met die haaie. Liesel, Liesel. Jy sien. O nee, wag julle, ons moet plan maak. Daar is die life jacket. Ek sien die life jacket. Hy het dagga gesuip met 'n bietjie brandas. O nee. Kyk hier. Kyk hier. Voordat ek gevang word deur daai man, ek sal liewers kaalboude in die oseaan spring waar ook al hierdie boot is en ek sal my kans vat met die haie. Ek gaan nie my kans vat met daai uncle nie. Het julle gesien hoe lyk hy? Het julle gesien hoe lyk hy? Daar is nie 'n kans nie. Daar is nie 'n kans nie. Cameron, want dis net 'n beter plek, my chom. Dis 'n beter plek. Dis 'n beter plek. Wil jy hê ek moet in daai donker kamer ingaan? Is jy mal? Hallo? Ek kan nie. O, wag, ek nodig soos 'n chain cutter of iets. Oh, okay. Julle moet my nou help soek hier vir iets wat daai ketting kan sny. Julle moet my nou net help soek om iets vir daai ketting te sny, asseblief. Is daar nie iets hier binne nie? Ek dink jy ons was hier binne nie. Hallo? Oh, dis waar ons moet wees. Jy! Stop met jou games, asseblief. Oupa, ek moet net hier uitkom. Ek vra jou, boy. Dis nie so moeilik nie. Steek net jou hand in. Steek net jou hand in, asseblief. Hierdie deur was toe. Julle, julle, julle. Hierdie man speel speletjies. Hierdie man speel te veel speletjies met ons. Daai ding is supposed om toe te wees. Hy was oop en toe maak hy toe. Ons kan niks doen daarmee nie. Wel, hierdie deur het oopgegaan vir 'n rede, so ons moet seker kan ons nie 'n leer of iets vat nie of 'n tou of 'n vat 'n tou. Vat 'n tou. Ons moet 'n tou vat en dan kan ons vinniger daar uitkom. OK. So. O, Phoebes, wil jy weet om 'n jump scare te stuur? Julle, ek dink nie ons gaan die ketting. Was daai Ah. Hoekom is oupa ewe skielik so groot soos 'n perd? Hoekom is oupa ewe skielik so groot soos 'n perd? Help my daai. Kry vir Bobo. Ons nodig nou vir Bobo. Hulle kan 'n tournament hou wie hardloop die vinnigste. O nee, ons nodig 'n bazooka. Ons nodig 'n bazooka. Ons nodig 'n alles. Ons nodig 'n alles. O nee. go. Nee. Nee, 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 nee. AK-47. Het julle gesien hoe lyk hy, man? As iemand daai kan clip, clip dit asseblief. Clip dit asseblief. Die van julle wat dit kom gesien het, clip dit. Clip dit. Ons het die chain cutters. Ons het die chain cutters. Dis ten minste nou klaar. Hey, Phoebes met die tier 1 gifted sub. Hey, Big Dog, geluk met die gifted sub. Phoebes, baie dankie. Ons het, okay, julle, ons beweeg in hierdie boot. Ons kom uit waar ons moet wees. Ons kom uit waar ons moet wees. Ons kom uit waar ons moet wees. Gelukkig. Hier is die life jacket. Ek wil net gou kyk voordat ons daai ding vat. Is hier nie daar 'n gun of iets wat ons hier kan vat nie? Wag. Ek sien sterre. O, nou is dit nog aand ook. Nou is dit nog aand ook. O nee. Nou is dit nog aand ook. Dit moenie aand wees nie. O nee. Oh no. Oh no. Hoe klip jy? Okay, so nou is dit nog aand. Dis aand op hierdie boot. Dis aand en daar's 'n ou mal toppie wat rondhardloop. Dis nie 'n goeie ding nie. Ek wil net sê dis nie 'n goeie ding nie. Ons sit met 'n groot probleem. Hierdie life jacket gaan nie help nie, hoor. Hierdie life jacket gaan regtig nie help nie. Kan ons nou al hier ingaan of nie? Nou, hoekom wil julle hê ons moet die heeltyd daar wees? Hulle forceer ons om die heeltyd na oupa se klein nes toe te gaan. Die hele tyd. Oupa soek net wyn. Oupa, ek wil asseblief net van die boot af. Ek vra jou mooi. Moet ek nou eers die leer gaan haal? Die leer is in die ander kamer. O nee, ek moet nou eers die leer gaan haal in die ander kamer. Nee, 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 nee. Wat maak so? Hallo? O, wag, oupa is mal. Hy begin uit te klim hier. Wat? Nee, bra, jy wil nou hê ek moet daarna toe. Jy wil nou hê ek moet al die pad soontoe. Ai, nee, wat is dit? Ek het niks eers gesien nie, dit was net hard. O nee, oupa is mal. Hierdie deur is oop vir een of ander rede. Wat is daai? Hallo? Ek ken kung fu. Ek ken karate. Skrik ek vir load shedding, skrik ek vir die lig wat aan en af gaan. Julle, ek trust nie hierdie system nie. Waar's die leer? Waar's die leer wat nou net die Ons moenie hier wees nie. Ons moet so vinnig as moontlik uit hierdie plek uitkom. Looks like there's no ladder here. My chom, daar was 'n leer hier. Daar was 'n leer hier. Hou op lieg. Beesbaas met die 100 cheers. Wag. Was daai deur oop gewees? Ek kan nie onthou of dat nee, die wag. Julle, hier is soveel deure wat oopmaak wat nie oop moet wees nie. En die deur, was die deur oop gewees? Hallo? Oupa, jy maak my op my senuwees hier. Nou, nee, nou alles tjoep stil. Phoebes met die klip. Ek kan nie hierdie Daar's 'n rede hoekom die game se naam is moenie hierdie speel nie. Daar's 'n rede hoekom hierdie game se naam is moenie hierdie speel nie. O nee, o nee, o nee. Dit is nie goeie. Nee, hierdie is nou eers die begin. Hierdie is nou eers die begin en ons raak bang van 'n leer. Ons het die leer gekry, dis 'n goeie teken. Dalk wil oupa ons help, maar ons gaan nog niks aanvaar nou al nie. OK, ek neem aan ek moet die leer hier neersit, né? Ja, OK, dankie tog. Dankie tog. Is ons uit? Who's calling? Maybe a rescue team. Moenie afgaan nie. Moenie by die leer afgaan nie. Nee. Nee. Partykeer verstaan ek nie die level van domheid nie. Partykeer verstaan ek regtig nie die level van domheid nie. My chom. Jy was by die einde. Jy was daar. Jy moes net van die boot af gespring het en jy het 'n life jacket aan. En nou hoor jy die foon lui. O ja, ek het 'n pizza georder. Ek het vergeet van die pizza. Kom ek gaan gou daar af. Jy's mal. Jy's mal. Ek wil niks van jou af hoor nie. Ek wil niks van jou af hoor nie. Ooh, nee, dis bad news. Dis bad news. Oupa? Ek het 'n koekie vir jou as jy dit wil hê. Oupa, hoekom het jy die kamer gaan staan en skuif? Die kamer was perfek soos wat dit was. Hallo? Hoe gaan dit? Julle, ek dink ek moes hy foon opgetel het, jy gaan dood eerlik wees. Ek dink ek moet hy, o nee, ek moes hy foon opgetel het nie. O nee, o nee, o nee, plaas dit. Hy, ek dog dit was 'n rescue team, bra. Ek dog dit was 'n rescue team. Nou moet ons weer terug na die leer toe en nou gaan oupa ons gryp op ons bene en ons in 'n sosatie stokkie in verander. Hello darkness, my old friend. I come to talk with you again. Hoekom is daai nou so? Die deur is toe, nou forceer hy ons. Nou forceer hulle ons om weer soontoe te gaan. Ah, nee, okay. Ons het dit, ons het dit. Ons gaan nie bang word nie. Ons gaan as 'n community saam staan en ons gaan nie bang word nie. Oh, hey, Jimmy. Hallo oupa. Okay, jy sien hè. Ek weet ek het gesê ek sal vir jou een van ouma se koekies gee, maar ek het dit gesê out of confidence. Ek het nie die koekies op my op die huidige oomblik nie, maar as jy my laat gaan, kan ek vir jou so een of twee pos deur Postnet. Wat dink jy? Ek dink dis 'n goeie plan. Wat? Dis verby. Dis verby met ons. Dis verby met ons. Ons gaan nie verby hierdie kom nie. Ons gaan nie verby hierdie kom nie. Dis klaar. Ons is dood. Ons is dood. Dit gaan nie, o nee. Dit gaan nie goed gaan nie. Dit gaan nie goed gaan nie. En hy het die leer gevat. Die leer is ook weg. Ek het geweet ek moes nie hom 'n koekie beloof het nie. Hy soek een van ouma se dagga koekies. Nou gaan hy dit nie kry nie. Nou gaan ek doodgaan in hierdie boot. Dis 'n stresvolle oomblik. Dis 'n stresvolle oomblik vir ons almal. O nee. O nee. Ek dink nie hy het van die 2 dae Postnet opsie gehou nie. Hy wou nie die 2 dae Postnet opsie hê nie. Hy wou die same day delivery gehad het. Ek plaas het ek net gegaan met daai. Oupa, nou gee hulle my net 'n lighter. Oh, kyk hoe donker is dit. O nee. Julle, ons het dit. Ons het dit, moenie worry nie. Ons het dit. We got it. Oupa, dit is te donker hier binne. Dit is te donker hier binne. Okay. Dis fine. Ons het dit. My foon het amper gevlieg. Nou, mens kan nie eers 'n meter en 'n half voor jou sien nie. Mens kan legit nie eers 'n meter en 'n half voor jou sien nie, dan is daar 'n probleem. Ek sweer hier was 'n kamer gewees. Gee net oupa se dagga koekies. As ek dit gehaat het, sou ek. Wat is die? Two fuses are missing natuurlik. Natuurlik. Eskom load shedding, nou moet ons die fuses gaan replace. Nou, jy sien, dit klink nie soos 'n slegte ding nie. Dit klink nie, replace 'n paar fuses, dis sharp. My bra, ons moet rondom die plek stap om die fuses te gaan soek. Ons moet rondom die plek stap om die fuses te gaan soek. Dis die probleem. Daai is the problem of the solution. Oh nee. Okay. Ten minste was hy. Oh, okay. Ons moet nog net een gaan vind. Ons moet nog net een gaan vind. Dan is ons verby. Maar waar is die ander een? Dis seker by Jerry. As dit by Jerry is, is ons veilig. As Jerry dit het, is dit 'n goeie deel. Jerry is vriendelik. Hy het vir ons die sleutel gegee. Hy het vir ons alles al gegee. As Jerry dit het, julle, dit is 'n kwaai resolution. Asseblief sê my julle het dit gehoor. Asseblief sê my julle het gehoor hoe hardloop oupa. O nee. Asseblief sê vir my julle het dit gehoor. Iemand moes gehoor het hoe hardloop hy. Oupa, ek soek net 'n fuse. Ek soek net 'n fuse. Jerry, sit jy nog daar? As Jerry nog daar sit, is ek in 'n happy by. As Jerry nog daar is, is ek happy. Okay, Jerry is daar. O nee, dit klink asof iemand agter ons is. Hoekom kan ek nie hier verby nie? Jerry, ons het 'n groot probleem. O, maar het lyk of julle 'n bietjie van 'n groter probleem as ek het. Ek gaan nie lieg nie. Hy het geklink soos so 'n toddler op. Nou, moenie vir my sê dis hoe hy asemhaal nie. Hy het geklink soos 'n pterodactyl. Oupa, dis te donker. Wat was daai? Wat was daai? Jy is mal. Jy is mal. Jy is mal. Jy kan die fuse hou, my chom. Ek wil nie die krag aansit nie. Ek wil nie die krag aansit nie. Hou hom, ek soek dit nie meer nie. Ek soek dit nie meer nie. Ek soek dit nie meer nie, bra. Iemand moet hulle oupa kom haal op hierdie cruise ship. Hy het hierdie boot in sy boot in verander. En nou wil jy hê ons moet weer daar instap. Nou wil jy hê ons moet weer daar instap nadat ons ou groot kop oupa gesien het wat in 'n perd in verander het. Ek sê niks. Ek sê niks, dan is daar niks. Ek sê niks, dan is daar niks om oor te worry nie. Oupa, my chom, asseblief. Hou op in die kas wegkruip. Ek kan jou sien, jy's te groot om die kas toe te maak. Ek weet nie of jy dit weet of nie. Jy is baie maklik om te vind on wegkruipertjie. Hierdie man dink hy is die wegkruipertjie pro. Ons almal kan jou sien, oupa. Ons almal kan jou sien. Ek beloof jou, jy's nie baie goed nie, my chom. O nee. Natuurlik. Kyk waar's die laaste fuse. Kyk waar's die laaste fuse. Hy hou die laaste fuse in sy hand vir ons om te kom haal. Hy hou legit die laaste fuse in sy hand dat ons dit by hom moet kry. Nou, wat ek al geleer het van al my horror game experience en al my horror movies, sodra ons na hom toe gaan, gaan hy either ons hand byt, hy gaan ons hand byt of hy gaan ons op 'n braai sit en 'n braaibroodjie in verander, of hy gaan vriendelik wees en hy gaan dit net vir ons gee. Of hy gaan vriendelik wees en hy gaan dit net vir ons gee. Ek bet op hy gaan vriendelik wees. Oupa, baie dankie vir die fuse. Ek waardeer dit opreg baie. Kyk daai pearly whites. Jy gebruik seker Colgate. Jou tande is so wit. Jou tande is mooi. Dit blink eintlik. Ek wens ek het 'n flashlight gehad. Dit sou soos 'n flashbang gewees het, so blink jou tande. Baie dankie vir hierdie fuse. Moenie jou pinkie so stywe trekkings kry nie. Ek's net hier vir die fuse. Wanneer laas het jy jou vingernaels geknip, oupa? Nee man. Ek het vir jou 'n naelknipper gekoop vir Kersfees. Ons het hier oor gepraat. Ons het hier oor gepraat. Hoekom blink jou oë? Okay, maar dankie vir die fuse. Ek was 30 tipped $30. B B Yo! B B B E E E E E E S S S S S S S. Bees blaas met die L L L L I I I S S S S S S S S S. Bees blaas met die $30 donation. W Bees in die chat. W Bees in die chat. Dankie, Bees, vir die $30 donation. Absolute unit. Absolute unit. Dankie, Bees. Julle, ek dink ek was reg. Bees met die $30. Baie dankie, Bees. I appreciate it very, very, very much. Julle, dis nie altyd dat ek reg is in 'n horror game nie. Maar to be fair, sover lyk dit of wat ek gesê het reg was. Ja, hy het iets laat ontplof. O ja, hy het hierdie lampie laat ontplof. Maar hy het ons nie in 'n sosatie stokkie in verander nie. Hy het ons ook nie geëet nie. Hy het dit vir ons gegee. Maar ons het 'n kans om ons woorde baie vinnig terug te vat as ons nou na die fuse box toe moet gaan. Onthou dit. Ons is nog nie veilig nie. Daai was dalk net 'n voorsmaakie, want ons ken al vir oupa. Hy so in elke horror game. Hy like eers om met ons te speel voordat hy ons eet. Ons weet mos nou al hoe gaan dit. Ons weet mos nou al hoe gaan dit. Hy het jou nog nie geëet nie. Daar's hy. Sit die punt op die nog nie. Aue. Hoekom is hierdie deur toe? Verduidelik vir my hoe is hy so vinnig om al die deure toe te maak? Nog fuses gaan seker weg wees. As daai man al daai fuses gaan vat het, gaan ek huil. As hy al daai fuses gaan staan en vat het, gaan ek soos 'n babietjie huil. Nee. Asseblief nie. Asseblief, Jerry. Jerry, my chom, het jy iets gesien? Asseblief. Ey, dankie, Bees, dankie. Ek waardeer baie, baie, baie dankie. Julle, weer eens nog 'n rest in peace vir Jerry in die chat. Hy was 'n real one. Ons het hom geken vir soos 30 sekondes, maar in daai 30 sekondes het ons gesien Jerry was 'n real one. Jerry staan uit. Jerry is 'n chom. Rest in peace, Jerry. Oupa het hom geëet, sy arm is weg. Ek weet nie wat moet ou Chommy hier gebeur het nie. Ek kon nie eens sy naam geleer het nie, maar julle kan sien die man het legit sy kop afgehaal. Die man het legit sy kop afgehaal. Ek het 'n slegte gevoel. Ek het 'n slegte gevoel as ons hier afloop. Hierdie gangetjie skree moenie hier afloop nie. Hierdie is 'n slegte gangetjie. Ek gaan dood eerlik wees met julle. Hierdie is 'n slegte gangetjie om af te loop. Oupa, Is ek en jy nou sap? Jy het mos die fuse nou vir my gegee. Dit beteken ons is mos nou vriende. Of hoe bedoel dit? Ek neem aan dit beteken ons is chommies. Nee, moenie nou geluide kom maak nie. Asseblief. Ai, dankie tog. Dankie tog. Die krag is weer aan. Ons kan nou Netflix begin stream. First I need to turn on the light. Wag, wat? Eerlikwaar? Eerlikwaar. Ek verkies dit beter met die ligte af. Hoekom lyk dit soveel keer erger met die ligte aan? Dit maak nie sin nie. Ek moes my woord ek moes my mond gehou het. Ek moes my mond gehou het, ou. O nee. Sit daai man die ligte af. Sit daai man wraggies die ligte af. Nee, bra, jy joke. Jy joke met my. Plaas moes ek gesê het ek haat dit met die ligte aan, dan sou hy dit gelos het. Oh nee. Wag, wat? Daar werk dit dan weer. Het ons net 'n tydjie om soos te hardloop? Oh, wag. Ek dink ons het net soos 15 sekondes om te hardloop, dan moet ons hoop vir die beste. Of nie? Ek dink ons is... Nee, wat? Ons is veilig. Nee, ons is veilig. Ons het dit. Moenie worry nie. Moenie worry nie, ons het dit. Okay, hardloop net. Go, go, go. Moet vir niks kyk nie. I need to turn on the lights, my chom. Ons probeer hier, waarvan praat jy? Daai was vinnig. Daai was vinnig, hallo. Wat gaan nou met die arme breaker aan? O nee, die breaker is heeltemal gone. Nou wil hy glad nie eens meer aangaan nie. En nou? Wat se geluid was daai? Jimmy? My chom? Julle, ek's bang. Julle, ek is bang hier waar ek sit. Hier, ek voel iets gaan ons nou bespring. Nou, ons is veilig. Ons moet nie nou worry oor oupa nie. Hy is moeg. Man het asma. Hy gaan ons nie nou aanval nie. Okay, so I need to turn on all the lights. Het ek die fuses op die regte plekke gesit? Oh, hier's 'n leer. Oh, waar kom hierdie ding vandaan? O, maar dis 'n hatch. Die hatch is toe. Ek het nie geweet die hatch is toe nie. Ek wil weet waar my leer is, man. Okay. Ek sweer ek het my skouer nou uitgehak. Ek sweer ek het my skouer nou uitgehak. Na. En dit lyk my dit moes gebeur het. Dit lyk my dit lyk my daai was deel van die game. Daai moes ook gebeur het. O nee. Jo. Nee. Daai is nie goed nie. Hoe leef jou? Ek weet nie. Ek weet nie. Jy het amper my sussie wakker gemaak. My hart sal gaan staan. Hey, ons het die gitaar. Woe! Ons gooi 'n tune. Okay. Waar is ons lig? Het ons nie 'n lig in hierdie plek nie? Looks like I'm out of water. There's a bottle next to my bed. O, daar is die lig, daar is die lig, daar is die lig. My foon se skerm het gebreek. Ah, ek moet 'n clip van daai kry. Ek joke nie eers nie. Ek tot as julle nie die clip gemaak het nie, ek sal in my eie tyd die clip moet gaan maak. Daai was rof. Daai was insane. Daai was insane. Jo, ons bly in 'n lekker kamer. Basketball, gitaar, PC setup, kombuisie. Okay, hy het gesê hy het water langs sy bed. O, hierso. Daar is hy. Dit lyk vir my so 'n leë bottel daai, my chom, ek gaan nie lieg nie. Dit lyk soos 'n leë bottel daai. Daar is hy. Beter as die skip. Enigiets is beter as die boot. Enigiets is beter as die boot. Waar? While the water's boiling, I can keep watching. Ekskuus. Ek wil nie. Ek wil nie verder kyk nie, my chom. Okay, so ons het klaar gemaak met video nommer 1. Ons het klaar gemaak met video nommer 1. Nou is dit video nommer 2. O nee. O nee. Waar is ons nou? Waar is ons nou? I need to capture content for my subscribers. How's it julle? Welkom by die Ghost Hunting Experience saam met Kobus. Ons is hierso in 'n basement. If I film something weird, maybe I'll get more viewers. Wat soek ons hier, bra? Waar is ons? Ek is live binne 'n live. Ek is live binne 'n live. Gee my net daai flashlight. Asseblief gee my daai flashlight. O nee. Wat soek ek by sulke stupid plekke? Wat soek ek hier? Nee, hierdie is 'n probleem. Hierdie is 'n probleem, julle. Dis 'n massive problem. Okay, julle. Welkom by die Chronicles van Brakpan. Ons is hier so onder een of ander brug. Wag, wat? O, ek dog dit was voetspore. Ek dog dit was voetspore. Hierdie is die domste besluit. Hey, ek het 2 viewers. Ek het 2 viewers. Hierdie mense dink seker, waar is hierdie man nou? Okay, daar's goed wat mense nie moet doen vir viewers nie, bra. Nee, ek verstaan nie hierdie dom goed nie. Ek verstaan nie. Onthou jy vir Polly natuurlik. Ek het nie 'n signal hier onder nie. Wat soek ek hier onder? Dis 'n dead end. Julle, daar's niks hier binne nie. Dis 'n dead end. Al die pad hier afgekom vir 'n dead end. Dis nie 'n goeie ding nie. Dis nie 'n goeie ding nie. Die man wil Donkey Kong speel. Die man wil Donkey Kong met my speel. Die man wil wraggies nou Donkey Kong met my speel. Nee. Ek kan nie verby hierdie kom nie, hallo? Jy joke. Jy joke. Jy joke. Hey! Nee. Nee. Sorry. Julle, ons doen hierdie vir 3 viewers, by the way. You can run with shift. Wat bedoel jy, you can run with shift? Van wat af moet ek hardloop? Hoekom moet ek hardloop? Jy kan nie net sê ek moet hardloop nie. Vir wat moet ek hardloop? O nee, wag, jy maar ek kan my nie net hier gooi en sê hardloop. ek doen nie. Hulle sê net hardloop, hulle sê nie vir my waar toe nie. Ooh, wag, mevrou, asseblief, ek's bang. You joke, you joke, you joke, you joke, you joke, you joke. Waar na toe? Waar na toe? Go! Go net. Moenie terugkyk nie. No regrets. No regrets. Ek's bang vir niks. Go, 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 go. Gryp hom, druk hom net. Druk die knoppie toe net iets. Ek weet nie wat moet ek doen nie. Ek's bang. Hallo? Ek kom in peace en vrede. Soek jy een van ouma se koekies? Wat is daai? Wat is daai? O nee. Ek like daai geluidie. Ek like daai geluidie. O nee. Wat is daai? Wat is daai? Wat is daai ding? Wat is daai ding? Daai is nie oupa nie. Daai is nie oupa daai nie. Daai is nie oupa daai nie. Julle het daai gesien hè. Julle het daai gesien. Ek weet vir 'n feit julle het daai gesien. Ek kan nie die enigste man wees wat daai ding gesien het nie. Ooh nee. Ooh nee. Nou moet ek natuurlik na die ding toe gaan. Natuurlik moet ek mos nou na die ding toe loop. Wat gaan hier oorkant my aan? Eerlikwaar, ek verkies die boot. Ek verkies die boot. Hierdie tannie lyk nie baie vriendelik nie. Gaan die ding nou oopmaak of wat? Asseblief maak oop. Asseblief maak oop, ek's bang. Asseblief maak oop. Ek vra jou mooi. Nou wil hulle hê ek moet hier afgaan. Nou wil hulle hê ek moet hier afgaan. Jy joke. Jy joke. O, okay, dankie tog. Die laaste een is net daar. Die laaste een is ten minste net daar. Nou sy. Nee, wat julle ons het dit. Weet julle wat, ek volg hom. Het lyk of hy 'n goeie plan het. Julle kan maar hier bly, hier onder by die mal mense. Oeh, nee. Daar is nie 'n manier nie, my chom. Daar is nie 'n manier nie. Not a chance, not a chance, not a chance, not a chance. Daai man het regtig gesê, I'm a runner, I'm a track star. Run away when it gets hard. Run away, I can get scarred. Jy sien maar, hy man het gehardloop hoor. Daai man het gehardloop. Waar is ons? Wat soek ons in die drein? Wag, nee, raak rustig. Raak rustig vir my, asseblief. Asseblief, raak rustig vir my. Wat se geluide hoor ek? Ek moenie hierdie tipe geluide hoor nie. Hoekom is daar 'n grafsteen? Wat is daai, my bro? Wat is daai daar? Oh nee, daar's 'n kop agter ons. Maak oop. Maak oop, Melanie, maak oop. My chom. My chom, maak hierdie deur nou dadelik oop en maak hom toe of doen net iets. Ek kan niks sien nie. Maak hom toe, maak hom toe. Ek's bang. Ek's bang. Ek weet nie meer waar om te gaan nie. Ek's bang. Die ding is net hier buite, bra. Die ding is net hier buite. Die ding is net hier buite en ek wil nie my kop wys nie. Ek wil nie my kop wys nie. Hy kyk vir ons. Hy sê, "Hallo maatjie." Julle, ons het dit, man. Ons moenie bang wees nie. Ons het dit. Is veilig. Tannie, is jy weg? Ek dink die tannie is weg, julle. Ons hoef nie meer te worry oor haar nie. Ek gaan nie meer sê nie. Dis die hele tyd as ek dink ons is veilig by die mense, dan maak hulle ons dood. Dis die hele tyd as ek dink ons is veilig by die mense, dan maak hulle ons dood. Letterlik, ek weet nie wat is hierdie mense se probleem met ons nie. Wat is hulle probleem met ons? Verduidelik vir my hierdie system asseblief. Ek verstaan nie hoekom like hulle ons nie. Ons is so vriendelik met hulle, dan doen hulle dit aan ons. Verduidelik net vir my daai. Just explain to me the things. Kan ons 'n 5 minute break kry? Ek sê daai ding. Ek sê daai ding. O wag, F. O, nou is ons ketel seker reg. Nou, daai 5 minute break het soos op die perfekte tyd geval, want ons ketel is klaar gekook, alles is klaar gekook. Julle praat net gou met mekaar hierso vir soos 2 minute. Ek moet net gou na die loo toe hardloop. Hierdie jump scares het my sommer, dit het my blaas sommer nou vol gemaak. Gee my 2 minutes, praat met mekaar, maak chommies, ek's nou hierso. 2 minutes, ek moet net gou badkamer toe hardloop. Hierdie jump scares het my heeltemal so bang gemaak. Ek's nou hierso. Alrighty, daar's hy. Het julle met mekaar gechat? Ek hoop julle het met mekaar lekker gechat. Ek hoop julle het maatjie gemaak, maatjie maatjies. Okay, so, kom ons maak so, kom ons maak so. Daar's hy. Alles is ready. Alles is ready. Okay. Ek hopelik kan ons nou vir ons 'n lekker koppie koffie hierso maak. Hopelik kan ons nou vir ons 'n lekker koppie koffie hier maak. Ek hopelik is die ketel nou klaar gekook, want jessie, kan nie so lank vat nie. Dankie tog. 'n Lekker koppie Milo somme. Los die koffie. Ons kry 'n lekker koppie Milo. Maar moet al hierdie jump scares nodig ons 'n koppie Milo. Ek sê daai ding. Okay, ons maak hom, ons drink hom sommer nou. Ons drink hom sommer nou. I can go back and watch the videos. My chom, bly weg van die video's af. Wat wil jy daai video's loop staan en kyk? Daai video's bring net vir jou moeilikheid. Niks anders nie. Documents. Ons is nou al by video nommer 3. O nee, kyk hoe lyk hierdie video. Hierdie video lyk sommer soos 'n probleem. Hierdie video lyk sommer soos 'n probleem, bro. Nee. Dit lyk of ons in die middel van die woud is. Die woud is nie 'n goeie ding nie. Die woud is nie 'n goeie plek om te wees in hierdie situasies nie. Hallo? Is dit so donker hier? Hi, check. Ooh, moenie vir my sê my kar het in die woud afgebreek nie. Moenie vir my sê die, nee, ons gaan nie gaan kamp nie. Ons wil nie hier kamp nie. Ons moenie hier kamp nie. Ek wil nie hierso wees nie. Laat ek in die kar sit. Dit reën, asseblief. Maak toe. Maak net toe. I need to take it away and dump it somewhere far away. Wat? Wat's binne die boks? Wat's binne die boks? Wat bedoel jy? I need to take it far away. Julle, ons ry. Julle weet wat beteken dit as ons ry. We're going on a trip in our favorite rocket ship, sailing through the sky. Look in the back mirror to focus on the seat. Wag, wat? Nee man, ek besig om te party. Jy kan my nie laat ek nou fokus op 'n boks nie. It's kind of boring. Maybe I'll turn on the radio. Nou praat jy. Sit. Hey, whatever in daai boks is. Whatever in daai boks is. Hopelik like dit 'n tune. Hopelik like hy dinge tune wat binne daai boks is. Wag. Nee man. Waar Suster Bettina? Okay, dit lyk my dis wat ons gaan kry. Dit lyk my dis wat ons gaan kry. Dit lyk my ons gaan met freestyle. Ek ry binne my kar binne die bos. Daar's 'n kop in 'n boks. Ek weet nie hoekom nie. Maar dit reën lekker hier. Dis lekker koud. Ek weet nie wat gaan aan nie. Asseblief my brandpan. O, wag my kar, wag. Damages versekering. Ek het nie versekerings nie. Nou wat ons Brother! My chom! Is die arme bokkie wat langs my wil kom lê vanaand in die middel van die pad. Daar was 'n bokkie wat vanaand by my wou kom lê. Maar hulle kan nie meer lê nie, want hulle is dood in die middel van die pad. Ai, my chom, what happened? I'm in a hurry, I need to keep going. Maar wat van my bokkie wat vanaand by my wou kom lê? Wag, nee, wag, wag. Is die boks nog steeds alright? As die boks nog steeds fine is, is ek happy. Okay, die boks is alright. Waar's die bok heen? Ek worry oor die boks, maar die bok is weg. Het enigiemand 'n idee waarheen die bok gegaan het? If you have a clue where the bok has gone, please contact your nearest authorities. Ah, bro, dis altyd jy dink is daar. Jy dink is daar, dan is dit weg. Natuurlik is die bok weg, maar die boks is nog hier. Weet jy wat? Ons gaan nie geworry wees daaroor nie. Ons gaan nie gepla wees daaroor nie. Dit was 'n klein gebeurtenis. Dalk was dit net ons verbeelding. Dalk was dit net ons verbeelding gewees. Ons gaan nie nou worry oor 'n dooie bok nie. Eerlikwaar, dit lyk soos 'n lekker plekkie om vakansie te kom hou hierso. Dis 'n lekker vakansiebuurt, mooi in die bos. Dit reën net elke nou en dan. I need to keep an eye. Wat? There's a broken fence somewhere. My chom, wil jy nou laat ek soek vir 'n broken fence terwyl ek moet kyk vir 'n boks in die back seat? Waar is die broken fence? Wag, wag, wag. Alright, we're here. I need to dump the box. Okay, nou vat die boks. Okay. Julle, ons moenie uitklim nie. O nee, ons moes nie uitklim nie. O nee, o nee. Ja, die boks is by oupa se kind. Ja nee, ons gaan nie lewendig hier uitkom nie. Daar's nie 'n manier nie, ons gaan nie lewendig hier uitkom nie. Julle is verby. Daar's nie 'n manier wat ons lewendig hier gaan uitkom nie. Ek neem aan ons moet dit hier net gooi hier by die maanlig. O nee. O nee, we need to get out of here. Dis die slimste ding wat jy al gesê het in 'n lang tydjie, my chom. Ry. Maak jou deur. Weet jy wat? Los die deure oop. Los die deure oop en ry net asseblief. Okay, weet julle wat? Ons is weg. Die boks is weg. Ons hoef offisieel oor niks meer te worry nie. Nou is ons net rustig. Die boks is weg. Ek is nou rustig. Ons gaan nou gaan kamp daar by Tannie Susan. Ek het hierdie kar geleen by my pa. Hierdie ding gaan nie meer dieselfde wees as hy aankom nie. Ja nee, daar's niks meer om oor te worry nie. Daar's niks meer in die back seat nie. Sorry hoor, ek het nie geweet ek het iemand saam met my genooi na die kamp toe nie. Wie was daai? Wie was daai? Jy is mal. Ek het jou nie genooi nie. Klim af by die naaste busstop, want jy was nie deel van hierdie vakansie nie. O nee. Ek stop my kar sommer in die middel van nêrens en ek begin nou loop. Die kar is nou nie meer myne nie, dis whatever daai ding was. Ons het nog 3 km om te ry. Ons het nog 'n volle 3 km om te ry. Dit was Jerry, hy mis jou. Oh nee. Ek soek nie meer vir Jerry nie. Wat was dit? Looks like the rear right tire is flat. Julle, die tire is flat. Julle, die tire is flat. Dis verby met ons. Ons is dood. Ons is dood. Die tire is flat. Ons gaan nou hier uitklim en ons gaan dit nie maak nie. Dis klaar. Dis verby met ons. The rear right tire. Dis hier mos hierdie een. O wag nee, regter. Okay. Daai ding lyk nog sharp, man. Bra, los die tire en ry op jou rim asseblief. Los die tire en ry net op jou rim. Daar's nie tyd om die tire nou te verander nie, asseblief tog. Survival instincts van 'n bloody poep. Nee, julle, ons gaan nie uitkom nie. Julle, ons gaan nie uitkom nie. Los net die tyre. Los net die tyre asseblief, bra. Los die tyre. Ek vra jou mooi. Jerry is onder die kar. Nee. Maak of jy haastig is, man. Nee, jy verstaan nie. Jy verstaan nie. Lig die ding vinniger op asseblief tog. Vat net die tyre. Nou grab the wrench. Waar's die wrench? Waar's die wrench? Waar's die wrench? Ek het nie 'n wrench nie. Is die wrench in die kar? Julle, ons het 'n probleem. Hulle sê grab the wrench, maar ek sien net 'n tyre. O, hierso. Maak vinniger asseblief, ons is in die middel van 'n ooh. Weet julle net, daar ek het nie die hele tyre gesien nie, nê. Ek het nie die tyre gesien nie, maar dis 'n probleem. Dis 'n probleem. Ons sou nie verder kon gery daarmee nie. Ek's bang. Ek's bang. Los sommer net. O nee, ons is toe maar. Die hele tyd as ek sê toe maar, die hele tyd as ek sê toe maar, gebeur daar iets, so ek gaan net niks meer sê nie. Kan ons maar nou Chayla, kan ons asseblief ry, asseblief, ek moet nou ry, ek wil nie meer hier wees nie, bra, asseblief. Maak die boot toe, vergeet van alles, as ons nou weer flat tire kry, vergeet daarvan. Die Takealot boksie is alweer agter by ons. O nee. O nee. Bra! Jy joke. Ons het daai ding 'n kilometer en 'n half terug al gaan aflaai. Ons het daai ding 'n kilometer en 'n half terug gaan afgooi. Wat is daai ding nog steeds hier? Hoekom is daai ding nog steeds hier? Hy moenie meer hier wees nie. Ons het daai ding gaan gooi. Ons het daai ding gaan gooi daar agter. Hy is gone. Hy was supposed om gone te wees. Haibo. First you need to close the door. Los sommer net die deur. I need to keep going. This time I'll definitely get rid of it. I'll bury it as deep as possible. My chom, vergeet van die boks. Daar's 'n tannie hier iewerste en wat was dit? Wat was dit? Weet jy wat? Toe maar. Is daar iets in ons boot? Hoekom is die boks vol bloed? Hallo? Hoekom is die boks vol bloed? Jy joke. Ek kan nie. Wat gaan aan? Wat gaan aan? Hallo? Jy lyk bang. Ek wil net by die huis uitkom asseblief. Ek wil nie meer die delivery guy wees nie. Ek's bang. Wat good spot, I'll bury the box over here. My chom, waar? Waar is hy? The shovel is in the back of the car. Is jy mal? Is jy mal? Ek het nie die boot oopgemaak nie. Ek het nie die boot oopgemaak nie. Daar is sekere goed, nê, wat ek nie kan explain nie. Hierdie boot was toe. Ek het nie hierdie boot oopgemaak nie. Die ding was toe gewees. Hy was sealed and closed. Nee. Nee. Die shovel, my chom, waar is die shovel? Gee my net die shovel. Weet jy wat? Ek gaan die graaf gebruik as 'n wapen. Ek gaan die graaf gebruik as 'n wapen. Ek kan nou whatever na my toe kom slaan oor die kop met 'n graaf. Ek kan nou iemand oor die kop slaan met 'n graaf. Dis 'n goeie ding. My chom, waar wil jy die ding begrawe? Jy sê this is a good spot to bury the box. Askies, waar? Al die pad daar. Sê sommer nou rest in peace. Sê sommer nou rest in peace in die chat, want ons gaan nie verby hierdie gedeelte kom nie, is verby. Dis verby met ons. Dis verby met ons. OK. Begin 'n grawe, my chom. Begin 'n grawe. Ons moet hierdie boks nou hier uit hierdie stelsel uitkry. Nou dadelik. Gooi hom in. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. OK, ons het dit. Ons het dit. Ons is veilig, ons is safe. Jy hoef nie te worry nie. I need to get out of here. Vat die graaf. Hulle breek in my kar in. Hulle breek in my kar in. Ek het geweet ek kan nie die kar net so ooplos nie. Jy gaan weg, man. Dis my kar hierdie. Wat se kans hulle breek in my kar in? Ernstig. Ek sien niks wat weg is nie. Ek sien niks wat weg is nie. Gaan nie lieg nie. Ek dink ons is sharp. Ek dink hulle wou iets gevat het, maar ek moes eintlik daai boks daar binne gelos het vir hulle om te vat. Start the car with F. Hulle het my kar se battery gevat. Jy lyk bang. OK, dankie tog, die kar werk. Ons is veilig, julle, ons gaan huis toe. Uiteindelik, ons gaan huis toe. Ons kan van ouma se koekies gaan eet en 'n melktert en 'n lekker peppermint crisp. Die moeilikste job is nou verby ons. Ons het dit gedoen. Dis veilige tyd nou. Ons hoef nou oor niks meer te worry nie. Nou dat alles gedoen is, is dit eintlik baie rustig hier. Ek gaan nie lieg nie. Daai ding het gelyk soos ouma Martha van die vorige game wat ons gespeel het. Daai ding het gelyk soos ouma Martha. O nee. O nee. Okay, die boks is ten minste nie weer terug nie. Ouma Martha, ek het haar nie genooi om saam te kom kuier nie. Maar sy is nog steeds hier. Nee. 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 My chom, my chom, my chom. Net nee. Ons is dood. Ons is dood. My chom, gaan lê maar net weer in die kar. Gaan lê maar net weer in die kar. Ons gaan dit hier maak nie. Ons gaan dit hier uitmaak nie. Gaan lê in die kar. Light, there must be people over there. My chom. Nee. Waar is die lig? Ek sien niks ligte nie. Daar's 'n lig. Hallo? Hey, hallo! Hallo! Help asseblief! Ek het 'n klein ongeluk gehad. Daar's 'n mal vrou wat lyk soos 'n bloody kangaroo. Daar's 'n persoon binne 'n boks. Okay, wag, ek moet seker normaal praat, anders gaan die mense dink ek's mal. Hallo! Ek het 'n brandewyn gedrink. Sorry man, ek het nie die bok in die straat gesien nie. Nou kan julle my dalk help. Hopelik. Ek vra mooi. Is daai my kar se lig? Ek dink julle sal weer uitspring hier. Ek dink julle sal 'n jumpscare op 'n jumpscare sit hier. Dit sien onmenslik. Dis bietjie onnatuurlik. Okay, nee wat al, ons is veilig. Ons is veilig. We are safe, my people. We are safe. Julle hoef nie te worry nie. Julle hoef nie te worry as julle hier so is nie. Ons is veilig. Sien julle? Hier het ons by die lig uitgekom. Of nie? Hoekom is die lig ewe skielik nou rooi? Oh. Dis dalk hoekom. Ek het vergeet ons was sopas in 'n kar ongeluk. Ek het vergeet ons was in 'n kar ongeluk. Wag, wat? Ek het 'n kat. Kykie! Ook, just like it glow in the dark oë. Okay. Julle, ons kat het glow in the dark oë. Ons kat het glow in the dark oë. Dis kwaai. Hallo. Ja, toe. Nou praat ons, nou praat ons. Hi Shane. Die kat se kos is op. The food was somewhere around there. My chom, jy kan nie die kat. Oh, wag nee, hierdie is 'n certified banger. Dis 'n certified banger. Hey! Daai is seker nou die enigste stasie waar daar is, nee. Never mind. Ek was gejaag deur 'n boks op die pad. Daar's 'n Maltani met die naam Susan. Sy het my geskrik toe ry ek oor 'n bok. Toe sien ek weer, toe lê ek in skok. Ah, shame. Ou tannie Susan wat my laat lê in skok. O, wag, die arme kat nodig kos. Die arme kat nodig kos. My chom, waar is jou kos? Die kamer is so donker, ek weet nie waar die kat kos is nie. Okay. Waar is die katkos? O, hierso. Ek kyk direk na dit. Okay. There we go. Ons kat het kos, ons het dit. Ons kat het kos, ons is nou sharp. Maar wag, waar is ons kat nou? O, die kat eet. As die kat eet, is ons happy. As die kat eet, is ons happy. Nou moet ons seker na die volgende video toe, jy joke. Hoeveel video's is daar nog? Nog 2. Oh nee. Oh nee. Not good. Not good at all. Okay. Hey, julle, kry reg. Hey, fiets met die klip. Julle kry reg. Ek sê julle sommer nou. Hierdie een lyk rof. Hierdie een lyk rof. Hierdie is tegnies die laaste een, want die vorige een het ons al gespeel. Hoekom kruip ons onder 'n bed weg? Ooh, bro, nee. Waar is die blikkie Doom? Ons nodig die blik. Oh, nee, waar is die Doom? Is ons in 'n tronk of wat? Waar is ons nou? Nee, maar o nee, julle. Ons kan wegkruip. Ek het spesiaal uit my bed uitgeklim om dit te klip. Hey, dankie Phoebes. Nee, waar is die Doom? Ek sê daai ding. Is ons in die tronk of 'n dungeon of iets? O, wag. Dis cool. Oh, wag. Oh, wag, dis cool. Oh, wag, dis creepy. So ek het net hierdie een liggie om vir my te wys waarheen om te gaan. Wat hier binne? I need to find something to open it. O nee. Hallo? Okay. O, dis die wrench. Ja. Okay, so ek neem aan ons moet nou 'n bietjie verder loop, bietjie terugkom wanneer ons die sleutel het. Ek wil net nie sien wie. Wat is daai? Nou, ek's bang. Nou, wag, ek's bang. Nee, wag so 'n bietjie, wag so 'n bietjie, wag so 'n bietjie asseblief. Wat bet ek julle? Wat bet ek julle, nê? As ek nog so 'n paar tree vorentoe stap, whatever binne daai kas of deur is, gaan uitspring. Ek weet dit sommer vir 'n feit. Ek weet dit sommer vir 'n feit. Ek weet dit vir 'n feit. Ek weet dit sommer, ek weet dit sommer. Hallo Silver, ek sal check, ek sal check. Dankie baie. Okay, never mind. Ek was verkeerd. Never mind. Ek dink ek het nou die regte ding. Ek soek 'n chocolate. Ek soek 'n Steri Stumpie. Oh, sleutel. Ooh la la. Julle, hierdie plek is baie hierdie atmosfeer wat hierdie een gee, is die mees creepieste een, ek moet dit sê. Wat is nou hierbo? Wat is nou hierbo? Ek wil nie sien wat hierbo is nie. Hallo? Ek dink ons is veilig. Ek dink so. Ek dink ons is op pad na die nuwe kamer toe. What's wrong with the computer? Bra, dis load shedding. Die computer moet gereboot word. Wat is die kans die computer gaan? Wow. Ek dog is my computer wat gecrash het. Meanwhile is dit die game se computer. I need to finish watching 4 videos. You have new messages. Wag, wat? Wag, wat? A new horror game just came out. Check it out. Wag, wat? Wat is hierdie? The game has been. Wat? The game has been. Is dit sy naam? The game has been. Before I leave, I need to speel ons 'n horror game binne 'n horror game. Ek dink nie ek's by die regte plek nou nie. Wag, 50 sekondes. Wat bedoel jy 50 sekondes? Wat bedoel jy 50 sekondes? Wag, wag, wag asseblief. Jy kan nie net sê 50 sekondes nie. Nee, wag my chom. Jy maak nie nou reg nie. 30 sekondes. Moet ek hierdie hier binne gooi? Moet ek iets hier net doen asseblief? Gee my leiding. Of moet ek hier gaan met die arme dinge? Of wie is jy? Oh, Jerry! Dis Jerry, tot Jerry is hier binne. Arme Jerry. Nee, wag, ek het Ons gaan daai uninstall. Ons gaan daai uninstall. Hulle dink hulle is funny. Hulle dink hulle is funny om my te vang. Hoeveel video's het ons nog om te kyk? Okay, ons het daai een gedoen. Ja, ons het hom gedoen. Ons het hom gedoen. Ek dink ons was by hierdie een. Daar's hy. Ja, my computer het gecrash. Imagine is nou heeltemal anderste. Looks like he's gone. We can get out now. Imagine is nou heeltemal anderste. Hold down to move the lamp. Ek het nie instructions gehad die vorige keer nie. Hallo? Partykeer nê. Partykeer weet ek nie hoekom doen die game dit aan my nie. Nee. Ek wou sê iets is af. Ek wou sê iets is nie reg nie. Ek wou sê ek het nie 'n tutorial gekry die eerste keer nie. Nah, daai is af, my bro. Nee, wat? Nee, wat? Nee, wat? Nee, wat? En die laaste een het ons gespeel, want hy was in die demo. Vir 'n horror game wat R30 is, ek sal sê hulle het goed gedoen. Hulle het goed gedoen. Hulle het goed gedoen. They did good vir R30. Ek gaan nie lieg nie. Ek het al baie horror games speel vir baie minder. Ek het al baie horror games gespeel vir wat baie minder tyd het as dit. Ja, maar dit was lekker vir die quality. Vir daai quality vir R30 is insane.